Goeiemôre en welkom by Stroomop in vanoggend se program. Die RET-faksie slaan 'n slag in KwaZulu-Natal. Operation Dudula se tentakel strek al hoe wyer en waterverassing raak 'n al hoe aantrekliker opsie vir Suid-Afrikaners. Later in die program fokus ons op die Suid-Afrikaanse waterkrisis en ek praat met Turton en Lambert De Klerk daaroor net so na 7 vanoggend in die derde deel van hierdie program. Dit alles en nog meer in Stroomop net hier op Nuuspod. Jy luister na Isak Du Plessis op Nuuspod. Daar sê goeiemôre aan almal. Ek sien al Ian en Leendert en Leslie is al op die lug. Môre julle almal baie welkom by vanoggend se program. Dis maandagoggend die 11de April. En die nuus die woel maar nog rondom ons. Mense dink nou nie sal in stadium stil raak. Dit doen soms, maar nie in hierdie tyd nie. Alles woel en gaan te kere hier rondom ons. Pieter Botha wat ook saam met ons is. Nou kom ek vat 'n slukkie kaptein se moer saam met julle op hierdie nuwe week, hierdie nuwe dag. Daar het ons weer krag en jy kyk na Stroomop hier op Nuuspod met die komplimente van Finds for You. Julle kan hulle webtuiste gaan besoek by www.findsforyou.co.za. Goeie werk wat Finds for You doen. Gaan kyk gerus. Gerard sê, hy kry stroom op die nippertjie. Ek weet nie, Gerard. En daar kom Anet ook by. Hier is 'n klomp mense wat bykom. Ek gaan nou nie vir almal persoonlik môre sê nie. Ek sê so die loop van die program weer kyk wat sê julle alles en wat gebeur. Maar net so voor ons wegval met die ernstige nuus van die dag. Kom ons lag 'n bietjie. Wat kan ons anders doen in 'n land soos hierdie? Moet ons kan lag. En ons moet onsself nie altyd so ernstig opneem nie, man. Iemand sê skryf daar op 'n kanaal vir my, sê vir my asseblief man. Hy weet hy gaan op sy moer kry, maar hy wil net vir my sê ek moet asseblief minder giggel. Toe lag ek. Ek's jammer ou maat. Ek's baie jammer. Dit gaan nie gebeur nie, maar dis nie omdat ek wars is nie, dis maar my aard, dis maar, ek dink nie ons moet onsself so ernstig opneem nie, man. Nie soos is ernstige saak, maar regtig waar, daar's 'n groter lewe as die nuus. So, die nuus is iets wat ons gou inneem in die oggend, en die res van die dag, dan leef ons. So ons kan maar so tussenin lag ook, en kom ons lag vanoggend. Ek is seker hier is van julle wat dit al, baie van julle wat dit al gesien het, maar helde snaaks. Ek sê jammer vir die ouens wat nie van lag hou nie, maar moet kyk van tonder dis nou. We are let, soos Richard Spoor altyd sê, we are let. Dis baie snaaks. Nou, kan ons gaan aandag gee aan die ernstige sake van die dag. Daar is by die ernstiger sake van die dag en netwerk 24
wat berig korrupsie verhoor, Jacob Zuma gaan Downer privaat laat vervolg, skaars 'n dag voordat oud-president Jacob Zuma se korrupsie verhoor in die wapenskandaalsaak maandag in die Hooggeregshof in Pietermaritzburg uiteindelik moet begin, is hy steeds vasberade in sy pogings om advokaat Billy Downer, SC staatsanklaer ontslae te raak. Lydens 'n verklaring wat die Jacob G. Zuma Stichting Sondag uitgereik het, het die nasionale vervolgingsgesag besluit om Downer nie te vervolg nie, nadat Zuma 'n klag by die polisie teen hom ingedien het. Goeie genigtig. Waarin die oud-president beweer die staatsanklaer het persoonlike mediese inligting van hom aan die media laat uitlek. Advokaat Mthunzi Maga, woordvoerder van die NVG, het Sondagmiddag bevestig dat hulle nie vir Downer sal vervolg nie. Dit alles, insluitend die private vervolging, is vertragingstaktiek deur Zuma. Sy regsplan weet, daar is geen gronde vir vervolging nie, sê Maga. Die NVG het laat Sondagmiddag ook 'n verklaring uitgereik, waarin hy sy kommer uitspreek oor die stigting se verklaring. Op 11 April 2022 sal ons enige aansoek vir uitstel teenstaan, omdat enige verdere vertraging nie in die beste belang van enige party is nie. Jy weet nie, ek is nog altyd oortuig van ergens moet iemand hierdie prokureurs van Zuma kan aankla. Dat hulle die hof se tyd mors, dat hulle Suid-Afrikaners se tyd mors. Want dit is allemaal regtig. Dis verskriklik, man. Dat 'n mens so kan karring ten einde jou eie verantwoordelikheid te ontduik. Nee. RET-faksie van ANC se Zandile Gumede wen in eThekwini. Dis die een wat gesê het, sy gaan op sy staan. Onthou julle, verlede week het sy gesê, sy wat Zandile Gumede is, gaan op sy staan as sy wen. Ek weet nie hoekom sy mag gestaan, maar ek vermoed, dis nou al meer as 'n vermoede, dat hierdie so 'n bietjie van 'n politieke stelling is, meer as wat dit iets anders is, en dit is om so 'n bietjie 'n swaard uit te steek daarna Cyril Ramaphosa se kant toe, om te sê, pas op, jy moenie dink jy's in beheer nie. So in wat as 'n oorwinning vir die faksie, vir radikale ekonomiese transformasie in die ANC beskou sal word, is Zandile Gumede, voormalige burgemeester van die eThekwini Metro, as voorsitter van die ANC se eThekwini streek verkies. Sy het vir Thabani Nyawoze, speaker van die Metro en ondersteuner van president Cyril Ramaphosa, sy hernuwingsveldtog van die ANC uitgestof om as oorwinnaar uit die stryd te tree. Ek sien Netwerk 24 het hier 'n glipsie begaan, oorwinner, tensy dit 'n nuwe woord is. Want daar is so baie nuwe woorde deesdae, dalk is ek verkeerd. Die groot vraag is of Gumede, wat teregstaan op korrupsieverwante aanklagte ingevolge die ANC se op sy staan resolusie, haar verkose posisie sal prys gee. Nou ja, kom ons kyk, Paul Mashatile het daai brief in CV gestuur, en die brief behoort seker ook by Zandile Gumede uit te kom. En sy sal dan, as die ANC ernstig is, sal sy geskort word as sy nie op sy staan nie. So kom ons kyk wat hier gebeur. Maar nietemin, dit is 'n politieke stelling, en ek dink een wat duidelik wys waar KwaZulu-Natal in die stadium staan, in die aantog na die groot leiersverkiesing toe van die ANC. Verhoor van 5 begin na moord op voormalige Batswana kaptein in 2014. Die verhoor van die 5 beskuldigdes wat teregstaan weens die moord op Senzo Mayiwa, voormalige Bafana kaptein, begin na verwagting maandag in die Hooggeregshof. Dis nou vandag. Intussen is een van die beskuldigdes in die saak tot 12 jaar tronkstraf op 'n onverwante aanklag vir poging tot moord gevonnis. Nuus24 berig, Musikawa Hlelwa Sibia is gevonnis weens die poging tot moord op Ntombentle Ndaba
en Mfanelo Mbata. Hy het verskeie skote op hulle geskiet, maar albei het oorleef. Sibiya word ook daarvan beskuldig dat hy sy meisie in Desember 2014 geskiet het, nadat sy gedreig het om sy beweerde betrokkenheid in die Meyiwa-moordsaak te onthul. Hy het haar glo in sy vertroue geneem. Afriforum se private vervolgingseenheid het tans 'n waaksaamheidsopdrag namens Ntombifuthi Meyiwa, Senzo Zama, as ook Zama en Nomalanga Meyiwa, sy susters. Benewens Sibiya is die ander beskuldigdes Bongani Sandiso Ntanzi, Mtubisi Prins Mkube, Mtukozisi Mapisa, Sifi Kusle Nkani, Ntuli Sifisu, en hy word aangekla van moord, poging tot moord, gewapende roof, die besit van vuurwapens sonder 'n lisensie en die besit van ammunisie. Dis alles 'n geskinder, sê DA se Mazoni oor gerugte. Die beweringe in 'n Sondagkoerant waarin gesê word dat Natasha Mazoni DA hoofsweep deur 'n rebellie vanuit eie geleedere in die gesig gestaar word, is net 'n geskinder, het sy Sondag gesê. Die Sunday Times het berig 'n aantal senior DA-LP's plaas druk op John Steenhuisen, DA-leier, deur op haar verwydering uit haar pos aan te dring. Charity McCord, Steenhuisen se woordvoerder, het by navraag gesê hy gaan nie op die berig kommentaar lewer nie, omdat dit op spekulasie gegrond is. Senior LP's het op voorwaarde van anonimiteit aan die Sunday Times gesê, 'n groeiende groep LP's keer nie Mazoni se leierskapstyl en eienskappe goed nie. Ek wil net vinnig op hierdie punt dan sê, as jy die Sunday Times ernstig opneem in hierdie land, dan is daar iets regtig ernstig fout met jou. Mens neem nie Sunday Times se nuus ernstig op nie. Jy doen dit nie. Ek lees nie eens meer Sunday Times nie. So ek is seker waar daar 'n rookie is daar 'n vuurtjie, maar Sunday Times neem 'n mens nie ernstig op nie, regtig waar. Volgens hulle verskil Steenhuisen se bondgenote in die DA met hom oor sy volgehoue ondersteuning vir Mazoni. Die LP's het voorts dan wat berig word gesê, hulle word ongeduldig met Steenhuisen, omdat hy herhaaldelik skuwe afweer om Mazoni te verwyder. Mazoni het by navraag gesê, wanneer anonieme bronne praat, moet jy weet, dit is nie waar nie. Baie mense soek my werk, dit is vanselfsprekend. Wel, ek dink in 'n politieke party, mense moet ook nie lelik met mense wees nie, maar die vrou doen haar werk, en ek dink sy doen dit goed, dit lyk op die oog af so, tensy jy die teendeel kan bewys, dan moet sy maar haar werk doen. Maar ja, anonieme bronne en die Sunday Times saam. So naby aan drognies as wat jy kan kry. Nee, hulle is nie lekker nie. Nog netwerk 24, noorde kan reën verwag tot Mei maand toe. Reën word nog tot in Mei maand voorspel vir die noordelike dele van die land, voordat die winter behoorlik sal toeslaan. Dit het die afgelope naweek byna onophoudelik gereën. Volgens nooddienste in KwaZulu-Natal het die giere weer tot verskeie ongelukke gelei. Robert McKenzie, woordvoerder van die nooddienste, sê 1 mens is dood en 3 kritiekbeserende botsing tussen 2 vragmotors en nog 'n voertuig op die N3 tussen die Tugela Tolhek en Van Reenenspas, en hy het motoriste gewaarsku om waaksaam te wees. Intussen het die Suid-Afrikaanse Weerdiens Sondag 'n waarskuwing uitgereik vir die moontlikheid van reën wat kan lei tot plaaslike oorstroming. Volgens Wayne Venter, 'n voorspeller by die Weerdiens, geld die waarskuwing Gauteng, die oostelike gedeelte van Noordwes, die noordelike gedeelte van KwaZulu-Natal en die Hoëveld van Mpumalanga. Marula Media, groot fout met matriek se geografiepunte, moet ek net gou 'n slukkie kaptein se moer neem. Hy. Nou kan 'n ou weer gemakliker praat. 'n Beduidende daling in die punte wat matrikulante in verlede jaar se eindeksamen vir geografie behaal het leerders en onderwysers van toonaangewende Afrikaanse skole onkant betrap.
Leerders se punte het in sommige gevalle met tot 30% punte gedaal en selfs toppresteerders sit nou met power eindeksamen uitslae in die vak wat skynbaar nie hul vermoëns en prestasie akkuraat weerspieël nie. In sommige gevalle het leerders wat gewoonlik onderskeidings behaal het, selfs hul beurse of universiteitskeuring weens hul swak geografie uitslae verbeur. Dit nadat opdragte, vraestelle, punte en nasienwerk reg deur die jaar deur die onderwysdepartement gemodereer is en onderwysers en leerders op dreef was met hulle voorbereiding vir die eindeksamen. Klagtes oor die geografie uitslae het by die Solidariteitsskole ondersteuningssentrum ingestroom kort na die uitslae bekend gemaak is. Die SOS het reeds verskeie navrae aan die departement in die verband gerig, maar nog geen terugvoer ontvang nie. En die sondaar is vermoedelik die departement se rigiede memorandum wat leerders glo benadeel indien hulle antwoorde nie woord vir woord met die memorandum strook nie, meen Hugo Vermeulen, hoof van opleiding aan die SOS. Span besluit nou oor saamgegroeide tweeling in Limpopo. 'n Span mediese kenners waaronder neonatale kenners, radioloog, pediatriese chirurge en 'n pediatriese kardioloog is besig met toetse en navorsing om te bepaal wat met 'n saamgegroeide tweeling in Limpopo moet gebeur. Sielkundiges is ook ontbied om ondersteuning vir die ma van die tweeling te bied en haar familie, wat tot en met hul geboorte nie geweet het, die tweeling wat sy verwag is saamgegroei nie, sê Neil Sikwambana, woordvoerder van die provinsiale departement van gesondheid. Die 41-jarige vrou se tweeling is donderdag by die Jane First Hospitaal gebore deur middel van 'n keisersnee. Die vrou was as verwysing van 'n kliniek wat die swangerskap as normale tweelinggeboorte gediagnoseer het. Dis eers tydens die operasie dat die dokters ontdek het die babas is aan mekaar verbind deur hulle bors en maag. Die babas is sonder probleme gebore en is na die Kweng Hospitaal oorgeplaas vir volledige en verdere assessering deur neonatale kenners en pediatriese chirurge. Yes. Ek dink dis nou nogal 'n skok om so iets agter te kom, nee. News 24, 15 pupils hospitalized in Gauteng after consuming space cakes. 15 pupils from 2 schools in Gauteng were admitted to hospital after eating space cakes. The cakes were laced with cannabis. The Gauteng Education Department has warned pupils against buying unknown substances. The Gauteng Department of Education has expressed concern after several pupils were hospitalized after consuming cannabis-laced edibles. Department spokesperson Steve Mabona said 11 pupils from Randfontein High School on the West Rand were rushed to various medical facilities on Thursday after they fell ill during school hours. He added 2 of the pupils were just discharged, while 9 were admitted to hospital in a critical condition. Ja, ek lag nou nie oor die kinders wat in 'n kritieke toestand is nie. Ek lag maar aan die idee wat hierdie spyscakes aan 'n mens doen. Want ek het dit al ervaar. 'n Vriendin gee 1 jaar vir my 'n klompie van die goed en sê ek moet so 'n stukkie daarvan eet. Dan kan ek lekker slaap, maar ek moet net 'n stukkie eet. Ek moet nie 'n hele een nie, dis in 'n vorm van 'n muffin. En een aand na 'n glas wyn en ek laat gewerk het nog daar by die SAIK, kom ek terug by die huis en ek vat toe 'n hapie. En toe voel die hapie vir my te klein. Toe vat ek nog 'n klein hapie. Maar toe sien ek, toe is omtrent die helfte van die koekie toe nou al weg. En dit was 2 baie klein hapies, man. En toe vat ek maar nou nog 1 klein hapie, want dit is nou nogal redelik lekker, sy het dit in sjokolade, so 'n sjokolade muffin ding wat sy gemaak het. En dit smaak heel lekker. En toe is daar nou 'n klein stukkie oor. Toe voel dit half dom om die klein stukkie terug te sit in die bak, toe eet ek hom ook nou maar. Ek het my uit 'n hele dag se werk uitgeslaap. Mense het gebel,
en gebel. Al wat ek kan onthou is dat ek lam op die bed gelê het. Ek het die foon hoor lui en in my kop het ek hom geantwoord. Maar eintlik het ek net so lam gelê. Ek dink ek het eers daai middag 4:00 het vriendin bekommerd kom kyk waar is ek. Het ek uiteindelik uit hierdie verskriklike toestand ontwaak. Ja, julle moet oppas vir daai DAK koekies. Hulle is lelike goed, jong. Ekskuus kinders man, ek lag nie omdat julle siek is nie. Maar pas op maar. Hy goed kan vir jou vang. So het ek agtergekom. Sowetan, JMPD cops caught dealing in official ammo. Ag, wat 'n verrassing. The Johannesburg Metropolitan Police Department has bust 2 of its own officials and a member of the public for theft and illegally dealing in departmental firearm ammunition. The JMPD said its internal affairs unit had been alerted on Friday by the Hawks, who have been conducting an ammunition operation and had earlier arrested a member of a shooting range in Randfontein. Nog steeds op News 24, all out Imran Khan dismissed as Pakistan Prime Minister on the back of no confidence vote. Is ook na gelang van Reuters berig. Pakistan's political opposition toppled Prime Minister Imran Khan in a no confidence vote in parliament early Sunday after several political allies and a key party in his ruling coalition deserted him. The opposition, which spans soms nou. Daar verraak hy nou weg, maar nietemin. The result of the vote, which was the culmination of a 13-hour session that included repeated delays, was announced just before 1 o'clock by the presiding Speaker of Parliament's lower house, Ayaz Sadiq. Khan, 69, was ousted after 3.5 years as leader of the nuclear-armed country of 220 million, where the military has ruled for almost half its nearly 75-year history. Daar's Imran Khan. Ons ken hom ook as 'n man wat 'n kolf kon swaai. Maar hy's nou uit. Daar gaan hy. Business Insider sê hierdie move van Elon Musk is aan baie interessant. Elon Musk wants Twitter to take Dogecoin, is dit hoe mense dit uitspreek, cut prices and sell checkmarks. Ek sou moet gaan seker maak hoe spreek mense daai woord uit. And sell checkmarks. Elon Musk has become Twitter's biggest individual shareholder after taking a 9.2% stake. He wants to implement changes to the platform's Blue Premium subscription, which is not yet available to South Africans. Musk made an extra $156 million from his investment by failing to disclose his stake earlier. En dan het hy nou al gevra, hy wil graag 'n paar veranderinge aan Twitter aanbring. Ek sien nou nogal uit na Twitter se nuwe look, want ek is seker hy gaan 'n paar veranderinge aanbring met die grootste aandeel in Twitter. Miskien gaan Twitter nou uiteindelik so 'n bietjie meer demokraties wees. En ophou om mense se rekeninge te sluit omdat hulle goed sê wat hulle nie van hou nie. Ja. Dit sal goeie nuus wees. Wetenskap nuus. Nature. Your brain expands and shrinks over time. These charts show how. Ekskuus tog. Based on more than 120,000 brain scans, the charts are still preliminary, but researchers hope they could one day be used as a routine clinical tool by physicians. When a neuroscientist, Jacob Seidlitz, took his 15-month-old son to the pediatrician for a checkup last week, he left feeling unsatisfied. There wasn't anything wrong with his son.
The youngsters seem to be developing at a typical pace according to the height and weight charts the physician used. What Seidlitz felt missing was an equivalent metric to gauge how his son's brain was growing. It is shocking how little biological information doctors have about this critical organ, says Seidlitz, who is based at the University of Pennsylvania in Philadelphia. Soon he might be able to change that. Working with colleagues, Seidlitz has amassed more than 120,000 brain scans, the largest collection of its kind, to create the first comprehensive growth charts for brain development. The charts show visually how human brains expand quickly early in life and then shrink slowly with age. Baie interessante artikel hierdie, julle kan dit in Nature gaan lees. Internasionale nuus, Ukraine prepares for Russian assault, calls for more support, berig Reuters. Net sien. Ja, daar maak hy oop. Ukraine's armed forces braced on Monday for a new Russian offensive as powerful explosions rocked cities in the south and east, while Austria's leader planned to meet Russian President Vladimir Putin and call for an end to the conflict. Ukrainian President Vladimir Zelensky kept up his tireless campaign to generate international support and rally his countrymen, warning the coming week would be important and tense. Russia will be even more afraid. It will be afraid to lose. It will fear that the truth will have to be acknowledged, Zelensky said in a late-night video address. En dan net om vir julle daarop te wys dat daar ander oorloë ook in die wêreld is. The United States expressed concern on Friday about reports of ethnically motivated atrocities in Ethiopia's Tigray region and called for an end to unlawful detentions based on ethnicity. We note with the utmost alarm that thousands of Ethiopians of Tigrayan ethnicity reportedly continue to be detained arbitrarily in life-threatening conditions in Western Tigray, State Department spokesman Ned Price said in a statement. Duisende mense wat die ergste denkbaar deurgaan. Maar ons maak nie 'n bohaai daaroor nie. My vraag is nog steeds, hoekom? Ons het nou net gepraat oor die aanval wat Oekraïne verwag. En dan net sommer so 'n stukkie nuus wat ek raak gelees het op Nuusbreek. Dit is Lotus FM se Nuusbreek. Research shows that there are about 50,000 unlicensed alcohol outlets in South Africa, mainly operating in rural settings. Dis vandagoggend se koerante en net hierna gaan ons 'n bietjie verder kyk na die ander nuus van die dag. As jy op pad is werk toe en belangstel in die verkeer, dan kyk ons gou hier na Netstar Traffic se Twitter rekening en kom ons herlaai hom net om te kyk of hy nou al bygekom het. Daar het hy nou bygekom. Pretoria stilstaande voertuig N1 suidelike rigting net na 'n Rigelaan regterbaan wat geraak word daar. KwaZulu-Natal stilstaande voertuig N3 westelike rigting net na 'n Pavilion wisselaar linkerbaan wat geraak word daar, en dan Tshwane Metropolisie wat 'n waarskuwing uitreik. Motoriste word gewaarsku om ekstra versigtig te wees in die reën. Verminder asseblief julle spoed, hou 'n veilige afstand, skakel aan julle hoofligte en vermy laagliggende brûe. Ons het nou al baie gesien wat die risiko's dit inhou.
Dis op die oomblik al verkeersnuus wat daar is. Kom ons kyk so 'n bietjie later hier teen 7 uur of daar nog iets is wat ons gaan raak sien. President Cyril Ramaphosa en sy kabinet was die naweek in Mangaung as deel van die president se imbizo in die provinsie. Ramaphosa het aan gefrustreerde Vrystaaters gesê dat die regering hulle probleme gaan aanspreek en sake regstel, en dit volg kort op die regering se nasionale ingryping in die provinsie ingevolge artikel 1397 van die grondwet saamgelees met artikel 150 van die wet op munisipale finansiële bestuur in Mangaung, as ook die enog Mgijima munisipaliteit in die Oos-Kaap. Wouter Wessels, LP vir die Vryheidsfront Plus, is versigtig optimisties oor die kanse dat die ingryping verandering in die provinsie sal meebring. Kom ons hoor, wat sê Wouter? Nou kom ek sê eerstens, die Vrystaat is werklik in 'n krisis. Mangaung Metro is die swak presterendste metro in die land, wat in 'n totale finansiële krisis is. En nou moet mense eers onthou dat omtrent 2 jaar gelede is die metro onder 'n intervensie geplaas, 'n artikel 1395 intervensie, wat beteken het dat die provinsiale regering 'n herstelplan vir die munisipaliteit of vir die metro opgestel het en moes implementeer. En dit het totaal en al misluk. Nou het die nasionale regering ingevolge 1397 wil nou 1395 uitvoer namens die provinsie omdat die provinsie misluk het. Maar die probleem is baie diepliggend. Die probleem is politieke faksiegevegte binne die ANC. Daar's totale onstabiliteit. Daar's tans nie 'n stadsbestuurder in Mangaung nie. Daar's nou al hoeveel hofsaake gewees. Dis totale chaos en dit is asof Mangaung en die Vrystaat as 'n politieke speelbal op pad na die ANC se verkiesingskonferensie later die jaar gebruik word. En president Ramaphosa se besoek aan die Vrystaat is niks anders as dit nie. Die Vrystaat het totale onstabiliteit wat politieke leierskap betref en daar is 'n politieke stryd rondom die beheer binne die ANC. En daarom kan 'n mens nie help om te wonder of dit die enigste rede is hoekom die president en sy kabinet die metro besoek het die naweek en hoekom daar nou so baie belangstelling in die Vrystaat is nie en asof dit net gaan oor die leierskapstryd binne die ANC op die einde van die dag. Dink jy daar kan iets van kom? Ek vra die vraag, want ek sit so bietjie sinies aan die een kant en aan die ander kant dink ek, daar het al 'n paar goedjies gebeur wat my mind so effens wil draai. Hoe voel julle daaroor? Die probleem is as mens histories gaan kyk na nasionale intervensies, vat byvoorbeeld Noordwes. Noordwes is op die oomblik onder artikel 100 intervensie, die hele provinsie is onder administrasie, nasionale administrasie, en so ook 'n klomp munisipaliteite. En dit lyk nie asof daar enige verbetering is nie, veral nie finansiële verbetering. Dit gaan net slegter soos wat jy sê. So en dit laat 'n mens wonder of dit enigstens gaan beter gaan in die Vrystaat en veral wat Mangaung betref onder hierdie nasionale intervensie, maar aan die ander kant kan dit wel net beter gaan. Dit kan amper nie slegter gaan nie. En een van die groot probleme natuurlik is dat die ANC regering op verskillende vlakke van regering skuld homself geld en beklei met homself. Met ander woorde, die nasionale regering skuld die metro 'n klomp miljoene, honderde miljoene rande. Die provinsie skuld die metro geld. Die metro skuld Bloemwater geld. Bloemwater skuld ander entiteite geld. So dis chaos alle kante toe en is die regering wat homself geld skuld en wat met homself beklei. En as dit uitgesorteer kan word, dan kan dit beter gaan. As daai stabiliteit net kan kom. Wat ons moet onthou as ons oor Mangaung praat, ons word getuister deur watertekorte die heeltyd as gevolg van Bloemwater se probleme en die hoë uitstaande skuld aan Bloemwater en ook as gevolg van die feit dat Bloemwater droogtetariewe nog steeds hef, alhoewel ons hoegenaamd nie in 'n droogte is nie.
En inwoners tans droogtetariewe betaal, alhoewel ons verskriklik baie reën het, ons het eintlik nou die teendeel van droogte, ons het eintlik vloede tans in sekere gedeeltes van die Vrystaat. En dan is daar ander gedeeltes van die Vrystaat, soos Kopanong byvoorbeeld, wat vir die afgelope 6 jaar is daar dorpe wat nie 'n druppel water in 6 jaar gehad het nie. Nie 'n druppel water in 'n kraan nie. En dis, mens kan dit amper nie indink nie, dat dit nie net liekrake of hier en daar 'n watertekort is en beerdwater is of wat ook al nie, of hier in standhouding en daar 'n waterpyp wat bars nie. Dis 6 jaar van geen water in daai mense se krane nie. En dit is waarmee Vrystaaters in hierdie stadium moet leef. Rioolkrisisse, riool wat riviere inloop, asgate wat totaal en al verval, vullis wat nie verwyder word nie, waterkrisisse, elektrisiteitskrisisse bykomend tot beerdkrag, en dit maak dat 'n mens nie veel hoop het nie. Die enigste hoop wat daar werklik is regtig om van die ANC ontslae te raak, want is die ANC se beleid in die eerste plek, en tweede plek sy eie politieke gevegte en faksies binne homself, wat die onstabiliteit in die Vrystaat maak, en wat die teelaarde daar gestel het vir die verskriklike korrupsie en staatskaping wat in die Vrystaat plaasgevind het onder Ysmagashule. Wouter, as 'n mens in ag neem hoe koude die naweek was, en die feit dat daar 2000 mense daar was, waarvan almal wat gepraat het, bitter kwaad is. Ek het van die video's gekyk, daar was nie een van hulle wat 'n gebalanseerde pleidooi gelewer het nie. Almal was die hel in gewees. Dan moet dit iets sê, is dit nie? Absoluut. Mense in die Vrystaat is werklik in hierdie stadium vuisfoos beklei vir beter dienste. Dit lyk net nie of dit beter gaan nie, mense is beloftes voorgemaak. En onthou, die Vrystaat was nog altyd, histories van 1994 af, polities onstabiel. Daar was nog altyd 'n geveg binne die ANC vir die Vrystaat. Daar was 2 Vrystaat leiers gewees as mens histories gaan kyk. Ysmagashule was nooit erken as premier nie, hy was nooit aangestel as premier nie. Ander persone is premier gemaak. Mbeki wou nie vir Ys premier maak nie. Ys het eers in 2009 premier geword. En dit het alles altyd veroorsaak dat daar geweldige politieke gevegte was, dat munisipaliteite onstabiel was, dat daar onstabiliteit in leierskapposisies was, dat daar totale baie vinnige omset was van burgemeesters, van munisipale bestuurders ensovoorts deurgangs. In 2009 het Ysmagashule baie beloftes aan die mense van die Vrystaat gemaak en gesê nou gaan daar werklike verandering kom. Hy is nou uiteindelik premier. Daar is nou uiteindelik stabiliteit. Hy verenig nou die noordelike en die suidelike ANC uiteindelik. En hy sê dit gaan nou beter gaan. En toe wat gebeur? Dit het vir so jaar of wat beter gegaan op oogopslag, omdat daar nie die politieke gevegte was nie. Maar daar's miljoene rande gesteel. Korrupsie het net hand uitgeruk in totaliteit. Projekte wat aangepak is net totaal en al misluk. Begrotingstekorte van munisipaliteite het net totaal en al buitensporig buite beheer geraak. Jy weet, jy gaan kyk, Maluti Apofong, sy begrotingstekort is 100%. Hy het 100% begrotingstekort. En dit is 'n munisipaliteit waar daar klomp geld belê is om 'n spesiale ekonomiese sone te ontwikkel. Dit is die tipe goed wat president Zuma gaan open het, wat Ysmagashule beloof het, en dit is hoekom die mense so gefrustreerd is en so kwaad is en in hulle hordes opgedaag het die naweek om vir president Ramaphosa te sê genoeg is nou genoeg. En dis hoekom mense ook in November verlede jaar weggebly het en nie gaan stem het nie. En hulle het ongelukkig nie vir 'n ander politieke party gestem nie, maar hulle het weggebly. Hulle het nie gaan stem nie. Ons het 'n baie lae stempersentasie in werklikheid gehad in die meerderheid Vrystaat munisipaliteite en in Mangaung self. En dit wys dat mense werklik nie meer vertroue het in die ANC nie en nie vertroue het in die politieke stelsel nie. En daar moet verandering kom, want ons het mense wat ly, mense wat honger is, mense wat nie behuising het nie, mense wat nie werk het nie. Werkloosheid in die Vrystaat is totaal en al buite beheer. Jy weet, die jeugwerkloosheidskoers
in die land is in hierdie stadium omtrent 60%. In die Vrystaat trek ons by 80% jeugwerkloosheid. Dit beteken almal onder 26. En dit is geweldig. En dit voorspel nie 'n goeie toekoms nie, en dan verstaan mens die frustrasie en die woede. Maar dan moet die regering begin optree, en dan hoop mens dat Ramaphosa dit wat hy beloof, en dat hy sê daar sal verandering wees, dat daar werklik verandering gaan wees, maar dan moet daar opgehou word met kaderontplooiing, dan moet daar opgehou word met korrupsie, dan moet die beste persoon, die beste kontrakteurs moet aangestel word om dienste te lewer, om huise te bou, om paaie te bou, want paaie natuurlik in die Vrystaat val ook uit mekaar uit, en dan bestee ons miljarde rande aan kontrakteurs wat nie die paaie regmaak nie, en wat wegloop met die geld, belastingbetalers geld, en wat nie die paaie eintlik reggemaak het nie, die paaie val nog steeds uit mekaar uit. So dit is waar verandering moet intree. Wouter Wessels van die Vryheidsfront Plus, baie dankie vir jou tyd. Ek waardeer dit. Dankie Isak, waardeer. Goed gaan. Mooi aand. Nuuspod. Onbevange, onbegrens, onbevooroordeel. In die volgende 3 bydraes gaan ons so 'n bietjie op Operation Dodula fokus. Ek wil later in die week kyk of ek so 'n bietjie groter daarmee kan gaan, want ek dink dis 'n beweging wat nogal dopgehou moet word. Maar kom ons gesels 'n bietjie saam. Daar is nou besig om allerlei gesprekke plaas te vind oor die wat noem 'n mens dit, die regverdigheid, die billikheid daarvan. Ek is nie die regte woord nie, maar vir 'n oomblik het dit my nou ontgaan watter woord om te gebruik. Die feit is, Operation Dodula is baie omstrede. Dis gemik teen onwettige immigrante, maar daar word ook 'n klomp onwettighede gepleeg in die proses. Maar daar is ook die regering wat skuld dra aan die situasie soos wat hy tans daar uitsien. Laat weet bietjie vir my, hoe dink julle oor hierdie Operation Dodula kwessie? Dan gesels ons in die program saam daaroor. Ek wil kyk of ek 'n paar van julle se menings hier kan uitlig, en om te hoor wat julle daaroor dink, hoe julle dit sien, op watter manier kyk julle daarna. Intussen gaan ons gou so 'n bietjie kyk na wat aan die gebeur is, want Operation Dodula het die naweek op verskeie plekke in die land byeenkomste gehou, en ook in KwaZulu-Natal gevestig. Dit volg te midde van die dood van Elvis Nyati, 'n Zimbabweër wat in die hand van Dodula volgelinge in Diepsloot gesterf het. En volgens die beweging is onwettige immigrasie 'n misdaad ingevolge artikel 9 van die Immigrasiewet 13 van 2002. En die beweging maak verder daarop aanspraak dat onwettige immigrante verantwoordelik is vir misdade soos roof en dwelmverspreiding. Zotini Chili is een van die mense wat die naweek aan 'n optog in Durban deelgeneem het en sy mening hieroor gegee het. By this, where you have your own child in drugs, addicted by these foreign nationals. Until you are in that situation, I'm telling you now that my son is in hospital, critically ill. I can get a call at any time. That is my before. He was addicted into drugs by these foreigners. It will take any person who's sitting at home to be directly affected, regardless of the political party, to be directly affected by these foreigners that are addicting our children. Our children, they come from Johannesburg, from Cape Town, from Newcastle, from all over South Africa to start here in Durban. And these foreign nationals are addicting them into drugs. Enough is enough, because we are losing the future of our children. We are losing everything. It's time that we as South Africans, we stand up. We are not fighting because we hate people of outside the national. We are fighting because we see that our children's future is being destroyed. So we have to stand up regardless of who you are. We're fighting the drug dealer, whether it's an Indian, we're fighting the drug dealer, whether it is a white man, we're fighting a drug dealer, whether it is a Chinese. It is unfortunate that most of the drug dealers here in Durban, whether in Johannesburg or in Durban or in Cape Town, are mostly the foreign nationals. It is time that we stand up against these drugs. Enough is enough. Thank you.
Nou ja, xenofobie, wat al hoe meer aandag kry in lig van Operation Dodula se bewegings, en net vir die van julle wat nou nie mooi kan hoor nie, Zotini het vertel hoe dat hy Operation Dodula steun, omdat sy kind as gevolg van, volgens hom, as gevolg van onwettige immigrante in dwelms betrokke geraak het. Hulle was van die mense wat dwelms versprei het en dwelms aan sy kind besorg het, en daarom dan nou sy teenkanting teen onwettige immigrante. Laat weet vir ons asseblief, wat dink jy? Dan gesels ons 'n bietjie saam daaroor. Hoe voel jy oor hierdie beweging? Intussen het die Patriotic Alliance ook hulle steun aan die beweging toegesê, aldus Kenny Kunene van die party. Good afternoon, Mzansi. Good afternoon, patriots. I just want to highlight a section of the Constitution that deals with the issues of immigration. It says here, substitution of Section 41 of Act 13 of 2002, identification. When so required by an immigration officer or a police officer, any person shall identify himself or herself as a citizen, permanent resident, or foreigner. When so required by an immigration officer or a police officer. And if on reasonable grounds, such immigration officer or police officer is not satisfied that such person is entitled to be in the Republic, such person may be interviewed by an immigration officer or a police officer about his or her identity or status. And such immigration officer or police officer may take such person into custody without a warrant. This is the Constitution of South Africa. Therefore, the police in Diepsloot were doing their work. They were fulfilling their constitutional duty to make sure that whoever is in South Africa is here legally so. All over the world, you have to carry your passport when you are in a foreign country. In the event you don't have it in your person, it is at the hotel, you get arrested until somebody can show that you are there legally. So South Africa, let us stay away from political correctness. We are in desperate times. Our communities are suffering from illegal immigrants. Diepsloot in the past 7 years, I was informed by a police officer today that illegal immigrants killed 2 police officers at Diepsloot who were stationed at Diepsloot police station. You can go and verify. So I support all police officers who would request identification from Australians, Somalis, Pakistanis, Nigerians, South Africans, Zimbabweans, Americans, French, and the English. Anyone, including myself, because we have to rid our streets of illegal immigration, of illegal immigrants. We have to protect our people. I thank you, South Africa. I thank you, Mzansi. We stand with you, the people of Diepsloot. Dis Kenny Kunene van die Patriotic Alliance. Ek wil by jou weet of jy saamstem met Kenny. Daar's 'n besware teen die feit dat hulle daarop aandring dat immigrante hulle paspoorte moet wys aan die polisie. Nou word gesê ja, maar dis 'n terugkeer na die passtelsel toe ensovoorts, en dat dit inhou dat Suid-Afrikaners ook gevra moet word om hulle identiteitsdokumente te wys. En baie mense sê ja, dis nou regtig 'n terugkeer na die dompas toe van vroeër jare. Hoe voel jy daaroor? Hoe dink jy oor hierdie saak van onwettige immigrante? Is Operation Dodula 'n vigilante organisasie wat besig is om deur middel van misdaad een verkeerd, 'n ander verkeerd te beveg? Of dink jy daar's meriete in hulle saak? Laat weet asseblief vir ons man, dan gesels ons saam hieroor deur die loop van die program. En sal vir my lekker wees om julle op hierdie manier te kan deel maak van die program en te hoor wat julle dink daaroor. Leendert Houtsager skryf byvoorbeeld hier, die regering moet grense toemaak, net wettige immigrante, van die onwettige immigrante werk harder as Suid-Afrikaanse burgers. Hulle weet wat swaar kry is. Suid-Afrikaanse burgers ly en soek te veel geld. En een Adriaanse sê nee, hulle soek geld van die regering sonder om te werk. Wat dink jy van Leendert en Ian se menings hieroor en dit wat Kenny Kunene nou gesê het? En dink jy
onwettige immigrante moet sonder meer uit die land uitgejaag word. Is dit xenofobies om aan te dring daarop, dat onwettige immigrante moet plek maak vir Suid-Afrikaners, want daar is daar die argument wat iemand soos Leendert nou hier maak, het ek al voorheen by boere gehoor, dat onwettige immigrante werk regtig baie harder as plaaslike mense. So, laat weet bietjie vir ons, wat is jou ervaring daarvan? Ek sou graag wil hoor wat jy dink. Die DA het Herman Mashaba, Action SA leier, in 'n brief gevra, hy moet ophou om xenofobie te stook. SMS wat die party Vrydag aan DA-lede uitgestuur het, kruit Mashaba uit as 'n populis wat die vlamme van xenofobie stook. Action SA het teruggekap deur te sê die DA probeer 'n situasie vir politieke gewin uitbuit, terwyl Mashaba slegs die oppergesag van die reg ondersteun, aldus Bongani Baloyi van die party. Kom ons hoor wat sê hy. I think that letter from the DA is quite clumsy and also quite irresponsible, because they neglect to deal with the substance of the matter, and they neglect to actually engage in their constitutional responsibility as as public representatives who have taken an oath of office, and part of which is to swear their allegiance to the country and the laws of the country. And one of the laws of the country in South Africa is one that deals specifically with immigration, which determines and details how people can come into the country through our ports of entry, under which status they can come into the country under our ports of entry, and for how long they can stay, whether they can do business or not. So you'd expect at least people whom purport to be public representatives to have a full appreciation of these. So when we as the Action SA say to South Africans, there's a big problem with immigration as a consequence of the well-known stated number of illegal immigrants in the country, from Africa, from Europe and the world over, in Asia including, that it's easy coming into the country and doing whatever they want to do and opening the country for all sorts of nefarious intentions. So when we raise these things, there's no way you can claim that we are being xenophobic by pointing out the fact that those who have taken an oath of office are not actually implementing the laws of the Republic. And implementing the laws of the Republic means that there's no circumstance where you choose, in this case I won't, and in the other case I will. I mean, what we always say with the rule of law should be blind. And when we insist on it being blind and ensuring that people act in the best interest of the Republic within the laws of the Republic that have empowered through the Constitution, and they call us xenophobic. So I think it's careless, it's opportunistic, and it's a demonstration that they're actually out of their depth as the official opposition in the country. And I think that this demonstrates further that they are ready to let go of the opposition status in the country to the Action SA. What is what is Action SA's officials stance on illegal immigrants at the moment? Well, illegal immigrants must be apprehended and sent back to their country. Simple as that. That is in terms of the law. If you go anywhere in any world, if you're an illegal immigrant, you're considered to have committed a crime and therefore criminal, and you're apprehended and sent back to your country. So I think the state must proactively coordinate its resources in a reasonable manner to try and, one, ensure that we protect the borders of the country so we don't have porous borders for human trafficking, for even narcotics over the border, and many of our vehicles hijacking the country, making their way to the rest of Africa, and ensuring that those who come into the country come correctly and for the stipulated purpose and will not pose a burden on our economic and social infrastructure as well. So we're quite clear, we welcome foreigners to come into our country to add value, to visit our country, enjoy our natural beauty, invest in our country, invest in terms of their skills that the economy do not have, that they would have to contribute in our country, be professors and teach and offer credible insight which they've acquired from their places of birth. So we are welcoming to people, but they must come through the gate. No one must not welcome people who come over the fence and do all sorts of things. So those who are not legal in the country must be apprehended and must be sent back home.
Bongani, the upcoming of Operation Dudula lately, and their way of doing things led to the death of Elvis Nyati in Diepsloot. How does the party feel about that? Under no circumstances do we support any citizen to enforce the law of the Republic. It should be those who have been given the task. This is the South African Police Service and various Department of Home Affairs officials who are the designated official to deal with this specifically. So we do not support or encourage citizens to go door to door and establish whether you are a South African citizen or not South African citizen. We've been consistent with that part. And our view and our message to Operation Dudula was operate within the bounds of the law. Do not take the law into your own hands. Ensure that the police do their part. And obviously they can decide to take our advice or not take our advice, but we've been very clear that these things must happen within the bounds of the law, and the police must take responsibility, and ultimately the ANC government is the one responsible for all of these things that are manifesting as a consequence of lack of governance and lack of leadership in the country. Bongani Baloyi of Action SA, thank you very much for your time. I appreciate it. Thank you so much. Good night. Nuuspod. Onbevange, onbegrens, onbevooroordeel. Ek het eintlik vir Bongani baie jammer gekry. Ek weet nie of jy dit raak kon sien nie, maar die DNS van Action SA is nog nie heeltemal in Bongani in nie. Hy het nog hopeloos te veel van die DA's DNS in hom. En dit het vir my toch gevoel, ek weet nie, dalk is ek heeltemal verkeerd, maar ek het toch die gevoel gekry, dat hy nog nie heeltemal oortuig is daarvan om Action SA se beleid oor onwettige immigrante so weer te gee, soos wat hy dit vanoggend gedoen het nie. Hy het 'n paar keer daar maar keel skoon gemaak, en dit het vir my net so effens ongemaklik gevoel. Die rede hoekom ek so sê is, ek het al voorheen met Bongani onderhoude gevoer, ek ken hom al van sy dae af as burgemeester in Midvaal. En ek het toch die gevoel gekry, hy praat nog nie fluently Action SA se taal. Van nie te min. Hallo Janine en hallo almal anders. Ek wil net, Janine is 'n oud kollega van my daar by die SAIK. Dis lekker om jou hier te sien. Een van die bekwaamste joernaliste wat 'n mens kan kry. Ek is bly, sy is ook vanoggend hier by ons, en ek is net so bly oor elkeen anders van julle. Tineke en Erika en Trudy en Thomas, Leendert wat ons nou al gekyk het. Wat ons vraag aanbetref, Tineke skryf, Kenny is reg, die probleem begin by Beitbrug en ander grense van Mosambiek. Mense wat onwettig hier inkom. Immigrante moet hulle paspoorte enige tyd kan wys. Gideon Pretorius sê, ek is maar versigtig vir Operation Dudula. Waarop fokus hulle na onwettige immigrante? Hulle aksies kan hierdie vorm van geweld net nog meer normaliseer. En Gideon, as jy gaan kyk op Twitter en op Facebook, hoe hierdie organisasie steun kry. Maar dit is soos, hulle Facebook bladsy groei teen die spoed van wit lig. Jy kan dit nie glo nie. Jy sal nou kyk, dan is daar soveel lede, en as jy 'n halfuur later kyk, is daar nog meer by. Daar's ongelooflik baie mense wat hierdie beweging, by hierdie beweging aansluit, die beweging steun, ja, soos jy sê, dit kan skrikwekkende gevolge inhou, as 'n mens kyk tot waartoe sommige mense in staat is, en ek het al voorheen dit genoem, as 'n mens gaan kyk na Colombia en daai plekke, wat vir gelande optrede na toe kan lei, want vir gelande optrede, so edel as wat dit aan die begin mag klink dalk vir jou, het altyd, maar altyd, 'n slegte uitweg, en 'n slegte uitloop, want ergens gaan daai mag
wat jy kry na jou kop toe, as jy dink die hele bevolking is agter jou. Ek kyk daai Ntlantla laks, hoe hy soos 'n leislang op die grond rondkruip, val op die grond, kruip daar rond, rol rond, spring en staan en skree, en is baie duidelik dat dat hierdie ding nou al vir hom op 'n trip vat. So Gideon, ek is geneig om jou punt te aanvaar en te sê, ja, dit kan dit vorentoe sleg raak. I'm all for ek dink onwettige immigrante daar moet groter beheer wees. Ek neem die regering kwaadlik dat hulle dit tot op hierdie punt toe laat kom het, en nou ek dink is te laat. Ek dink ons is verby die punt waar ons dit kan hanteer. Ek dink die polisie kan vergeet om dit te hanteer. Dit het 'n lewe van sy eie aangeneem. Want hierdie beweging groei nou teen 'n baie snelle koers. En ek dink hier wag vir ons baie groot probleme. Nee, ek dink regtig so. Gesels gerus saam asseblief. Ek hoor graag van jou deur die loop van die program. Kom ons beweeg oor na die derde deel van hierdie program toe. Jy luister na Isak Du Plessis op Nuuspod. En dis ek van wie Joni, my voormalige kollega by Monitor en Spectrum praat, Joni Verhoef, wat vir my so gaaf was om hierdie stem vir my in te sit. En dis van my wat sy praat, ja, Isak Du Plessis. Baie welkom by Nuuspod se nuus- en aktualiteitsprogram Stroomop, waarin ons so bietjie dieper na die nuus kyk en so bietjie meer ontlede na die nuus kyk. As jy dalk ergens heen gaan, kom ons kyk gou-gou, hoe lyk dit? Hoe gaan jy ry? Wat gaan jou ry beïnvloed? Netstar Traffic se Twitter-rekening help ons hiermee. Ek sien Kubele Mokeseng wat Netstar geretweet het, sê in the city of Ekurhuleni, Rodekop gebied, we are responding to a reported bus which partially fell into a ditch on the N3 freeway direction south by Heidelberg off-ramp. So, goeie genigtig. Ek wonder of daar passasiers in daai bus is. En dan is daar ook 'n botsing op die hoek van Moswe en Hospitaalweg in die Katlehong gebied. 4 minute gelede in Johannesburg 'n stilstaande voertuig R21 noordelike rigting net na Olifantfonteinweg regterbaan word versper daar. En dan so 11 minute gelede in Kaapstad ook 'n stilstaande voertuig M5 noordelike rigting by die M2 linkerbaan word versper. Bakwena Platinum, waarskuwing wat hulle uitreik, land 5 van die Brits Plaza is toe. En 'n tegnikus is besig om na die probleem te kyk. Dan is daar 'n botsing in Johannesburg gewees, N3 noordelike rigting net na Linksfieldweg. Regterbaan word versper. Pretoria, 'n botsing N1 suidelike rigting net voor Riegelaan, regterbaan word versper. Dit het so 15 minute gelede gebeur, aldus net daar. So dit kan nog 'n probleem veroorsaak. Ook nog weer in Johannesburg M1 noordelike rigting botsing net voor Coletweg. Daar is ook 'n probleem. En dan N12 westelike rigting net na die elektronwisselaar. Een baan wat daar versper word. En dan Pretoria 35 minute gelede, ek dink dit behoort almal opgelos te wees. Stilstaande voertuig en een suidelike rigting net na Riegelaan. Jy luister na Isak Du Plessis op Nuuspod. In hierdie deel van die program fokus ons so dieper op 'n spesifieke, bietjie dieper op 'n spesifieke nuussaak. En Rapport en Daily Maverick het gister 2 onderskeie waterartikels gehad.
Ek het gekyk of ek van die mense in die hande kan kry. In Daily Maverick se artikel beduie Angus Beck hoe miljarde rand net onverklaarbaar weg is. 65 senior amptenare in wydverspreide korrupsie betrokke is en 'n 2 jaar lange ondersoek na die departement van water en sanitasie sonder enige rede gestaak is. 'n Fluitjieblaser wat gefrustreerd is oor die toedrag van sake, het Daily Maverick glo toegang gegee tot verslae wat uitwys hoe die ANC selfs waterverskaffing in die land gekaap het. Stroomop het aan professor Anthony Turton, waterkenner aan die Universiteit van die Vrystaat, gevra wat die stand van sake is en hoekom dit so lyk. I told you so. I mean, when I was purged out of the system at the CSIR for saying what I've said now, for putting the facts on the table that the decision maker can understand what they need to do, that made me unpalatable. So therefore, they had to get rid of me. Fine. So I'm out of the picture now. The problem doesn't go away. Okay, the problem is still there. That's not going to go away anytime soon. Then we go into a period of time when, if we go back historically again, we see that there was a minister, what is his name? The minister that stole all of our money now. Nomvula, Which the one? rainmaker. Nomvula Morganyan, Nomvula, the bringer of rain. Yeah. So Nomvula brought the rain into the department, and what she set up this completely sophisticated criminal syndicate to loot. That's all Nomvula's work, and all of her enablers, the people that she leaned on. I don't want to name names because there's legal action about it, but there were certain people that she empowered because the looting was of such an industrial scale. It was of a scale of such sophistication that it was not just one or two people putting their fingers in the petty cash box. It was not that at all. It was systematic looting to the extent that required international money laundering across borders, international crime syndicates, because that's the volume of money that was being looted. So the serious stuff. And when Nomvula left, if you recall, historically, you can go back and do your Google, beauty of Google, and do a Google search. You'll find that Anthony Turton, myself, at that point in time, I put out a public call to the then new minister, Gillian Quinty, knew nothing about water, diddly squat about water. And I said to him, Mr. Quinty, please, will you tell us now, in your capacity as the new minister, by what right do you have? Because the first statement he made when he was appointed as minister, the very first statement, go and look on your Google Earth, Google will tell you all these things I'm telling you now. The first statement that Mr. Quinty made was that he's aware of wrongdoings in the department and he has decided that in the best interest of the country, nothing should be done about it because otherwise they're going to continue to lose skills and blah, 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 blah. Okay? So I then challenged him with a public statement. I said, Mr. Minister, with deep respect to you, sir, can you please tell me or tell us, the public, by what law gives you the power and the authority to effectively end a criminal investigation? In other words, unless you have a law that says by the power vested in me by article so-and-so or act number so-and-so of whatever, you are now in fact aiding and abetting the commission of a crime because you are obstructing justice. So what law gives you the authority to obstruct justice? And lo and behold, to this day, I've never had an answer to that. But so this Daily Maverick thing now where they talk about the whistleblowers, et cetera, it was going back to that period of time already when in Quinte's job as the new minister, his role was to sweep clean. His role was to sweep the forensic evidence away to protect the comrades that were stealing. So the fact that there are only 60-something people now, well, that's still fantastic. And the fact that there's some terabytes of data somewhere, that's still fantastic. It means that all is not lost. And the beauty about forensics is they are accurate. And if you find them, they've got smoking guns and they point fingers. So what does this mean for us now? What does this mean for us now? We can go through the whole debate now. What does it actually mean to us now? So the reality is that South Africa is water constrained. South Africa is capital constrained. We've got the highest level of unemployment in the world. The youth today are something like 50, maybe more, 60% unemployed, angry,
A revolution is brewing and bubbling under the surface. Expropriation without compensation is being spoken about with gay abandon. Loss of investor confidence has already happened. Capital flights already happened. That's where we are today now. So are we going to avert this crisis? Are we going to now stop a revolution? Because that's where we are. We're now in this space of talking about revolutions or not. And we can transition from that to a happy space, because the happy space is we need 25 billion cubic meters of water. And the really, really happy space about that is, guess what? We can do it quite easily. Where 25 billion cubic meters is about 2/3 of the volume of all of our dams in all the country. That's how much we need to generate. And guess what? That's a big, ambitious plan, but it's doable because capital and technology is available. It's prepared to come back into the country, provided there's policy certainty, provided there's a plan, provided there's no theft and corruption, provided there's all these sort of checks and balances put in place. So we can turn that around, and I'll give you an example. I'm doing a lot of work in the Middle East at the moment. And in the Middle East, the Saudi government has set targets. They're good at doing that. And they've set a target there for desalination, seawater desalination. And they've said, from now on, all of your seawater desalination will cost less than 50 US cents per cubic meter. If you do the calculations, 50 US cents per cubic meter comes out to approximately 6 rand per cubic meter. And they've now set a new target. It's now going to go to less than that. So sorry, it's 30 US cents. 30 US cents is the target. And they've set a new target now of 20 US cents per cubic meter. That's a new target. I got confused with 50. So 20 US cents per cubic meter is about 3-4 rand per cubic meter. Currently, our bulk water is sold in the order of around about between 8 to 10 rand per cubic meter. Mm-hmm. So the cost of desalination has come down to below the cost of producing water from rivers. That's a fact. That's an engineering economic fact. But the other game changer that's happened now, and this is really important, what I'm going to say now, is that hydrogen technology has come into the equation. And this is a really, really good news story, because hydrogen technology overcomes a fundamental problem in the renewable energy debate. And the renewable energy debate is about, similar to water in a way, how do you manage demand and supply? How do you balance demand and supply? How do you generate electricity when the sun is out, but you need that electricity at nighttime, so you've got to store it? How do you generate electricity when the wind's blowing, but you need it when the wind's not blowing? How you've got to store it? So storage is the problem with all your renewable energies. But now with hydrogen economy, what the technologies now have become so sophisticated that what you do is you pass an electric current through water, H2O, and through the ordinary common or garden electricity, you can do it in your garage at home. You can make hydrogen and oxygen. You put a positive and a negative electrode into water solution, and hydrogen comes out of bubbles on the one side. You need water, so water is the feedstock for that. But you can use desalinated water, so your desalination process can be powered by this. But more importantly, you can now store your energy in hydrogen rather than batteries or other big costly items. So the hydrogen economy is now changing the name of the game. And you can, for example, start seeing, we're already seeing in the Middle East now, where the business models are being turned on their head. And they're saying, instead of trying to produce desalinated water for sale for potable purposes at a very low price, because people don't want to pay a lot of money for drinking water. So instead of trying to use expensive technology to provide a cheap product, they're saying, no, let's rather go the other way. Let's rather use that technology to concentrate the salt in the seawater to get 100% salt, so that your brine that comes out of your desalination becomes a feedstock for mining. You now separate lithium and all the other rare earth metals that are in the brine. You separate that out. Now that becomes your business model. And then your byproduct is you create a waste product, which is perfectly clean water, which is a waste that you've got to get rid of, and that becomes your drinking water stream. So that's where the business model is going in the Middle East now. And I'm involved in that process, so I'm very familiar with that. And I think that's what's going to happen in South Africa. So the good news side of it is that if we really want to look at this crisis now, this absolute serious crisis where the department has been gutted, the department has been so effectively looted by a criminal syndicate of such great sophistication
that the SAPS is unable to crack it because we need the FBI and we need, you need the US Secret Service, which are involved anyhow because the money laundering converted all the money into US dollars. So they're already involved in it. Don't think that they're not. They are definitely there because of the money laundering aspect. So that's all happening in the background. But in the meantime, now what's going to happen? Well, the good news, I think, is that the crisis is of such a magnitude that it's causing people to now stop and say, wait, we can't carry on like this now. We have to do something differently. And we're now starting to get grassroots organizations, either farming groups or concerned citizens or whatever, people coming to the party and saying, we have to get together. We have to create new instruments. And I'm part of a thing called the SA Business Water Chamber. And we've been deeply involved in that process. And we are busy creating an instrument known as a special purpose vehicle. And that special purpose vehicle is like a cookie cutter that fits into exactly what we're talking about now. You can drop the special purpose vehicle in, for example, into an irrigation board area, or for example, into a municipality. Drop it in where the services have collapsed. You bring your skills into that special purpose vehicle. The money that gets paid into that is ring-fenced because of the various laws that govern these special purpose vehicles. And effectively, you start building pillars of stability in your municipalities where people have got direct control over the allocation of resources, and you start rebuilding your lost capacity that way. So if you look at it through the lens of the special purpose vehicle model and the work being done by the chamber, it's actually a good news story because the quantum of water we have to generate is so big, and it's going to cost more than R1 trillion, and that R1 trillion is going to have to come from private capital. And if it can be raised, and it can, if technically it can, if the governance issues are dealt with, then with a multiplier, a conservative multiplier of 4 or 5, you've effectively got 5 to 6 trillion rand sloshing around the economy just on the water reconstruction. So in other words, it can be part of the South Africa's rehabilitation. It can be part of the big dream. It can be part of of the revival of agriculture. It can be part of a whole lot of good news things. And that's why I spend time now with people like you trying to explain all of these complex issues, because I think it's actually at the end of the day a good news story, because it's effectively stopped the gravy train. The gravy train can't carry on any further. Jy luister na Isak Du Plessis op Nuuspod. Dit was professor Tony Turton van die Universiteit van die Vrystaat wat so gesels het oor korrupsie in waterverskaffing. Intussen het Rapport ook die naweek berig oor die krisis in watervoorsiening wat glo groter is as wat gedink word. Inligting uit die Departement van Water en Sanitasie se blou en groen druppelverslag dui daarop dat 60% van die land se watersuiweringsaanlegte nie hou by voorgeskrewe standaarde vir die lewering van drinkwater nie, en 1 uit 3 lewer water wat 'n hoë risiko vir gebruikers inhou. Lambert De Klerk van Afriforum het aan Stroomop verduidelik hoe groot daai krisis regtig is. Wat ons sien uit hierdie verslag uit Isak, is dat eerstens die blou druppel wat hulle van praat, dat ek dit ook so verduidelik, die blou druppel is meestal die fokus op die kwaliteit van drinkwater. Afriforum doen al hierdie projek van sedert 2013 omtrent af, weens die regering dit nie meer gedoen het of die verslae bekend gemaak het nie. En ons hooffokus was juis om die waterkwaliteit op sy uitlaat te toets, waar die blou druppel van die regering op 'n groter skaal is, in die sin van hulle kyk na die masjiene, hulle kyk na hoeveel die kapasiteit is, wat is die vloeimeters van water wat hulle suiwer ensovoorts. En as ons kyk na die blou druppel, dink ek ons is nog op 'n, ek wil sê 'n right plek, maar ek dink nie ons is uitgevaar uit nie, net om te gaan kyk as jy na die voorsieningsstelsels gaan kyk. So basies 566 het in 'n lae risiko kategorie gefokus. En as 'n mens gaan kyk, wat interessant is baie van hierdie wat hulle uitwys, is meestal in jou meer stedelike areas, wat beteken aan die platteland sit in groot risiko's.
217 van die stelsels is op 'n medium kategorie. 136 is op 'n hoë kategorie en dan 267 is op 'n krities. Jy weet, dan begin 'n mens bekommerd te raak oor wat eintlik in Suid-Afrika aangaan met jou drinkwater. En die vraag wat meerderheid mense vra, en dit is ongelukkig wat hierdie verslag nou nie pertinent uitwys nie, is my water veilig om te drink? Dit is die grootste bekommernis wat by baie mense opsteek, sien ons. Maar ek wil daai vraag vir jou vra, want ek weet as ek in Johannesburg en Pretoria is, soos wat jy nou sê, dan drink ek met gemak kraanwater en dit is eintlik nogal lekker, goeie water wat randwater voorsien. Hier in Nelspruit waar ek bly, kan ons ook nog redelik met redelike veiligheid water drink, maar ek is baie senuweeagtig as ek na kleiner dorpe toe gaan, want as 'n mens dan daai paaie kyk en al die ander goeders wat hang en lê, dan weet ek nie hoe veilig is dit om daai plek se waar. Hoe veilig is dit? Jong, dit is die groot vraag wat, soos wat ek genoem het en wat jy nou ook regtelik sê, is dat dit is die groot vraag wat by mense opduik. My voorstel is eerstens om te gaan kyk na die verslag van die regering, na te gaan kyk na spesifiek jou dorp. 'n plek soos Frankfurt is 'n baie goeie voorbeeld waar ek dink dit was 'n week terug gewees waar die drinkwater vuil was. Daar was riool in die water gewees. Ons het klagtes ontvang dat die mense se water stink en ons het toe spesifiek laboratoriumtoetse laat doen en ons kon toe agterkom dat daar is E. coli en hulle praat van, ekskuus vir die Engelse term, maar fecal coliforms, fekale coliforme in die water. Wat beteken daar's riool in daardie water? Dan begin 'n mens bekommerd raak. So my eerlike opinie, ek wil nie paniek saai nie, maar ek dink dat daar is nog wel ook van die kleiner stedelike of plattelandse dorpe, 'n plek so Sasolburg waar die water relatief alright is. En jy kan dit drink, maar dan 100 kilos van daar af sit Frankfurt waar dit heeltemal 'n ander storie is. En wat mense nie besef nie en dit is wat ek eintlik na wil beweeg, is die groen druppel. Dit is ons rioolstelsels. Dit is waar die groot kruks en eintlik die kwessie lê van vuil water. Want wat min mense besef, of ek dink hulle is naïef baie keer, is dat as 'n mens gaan kyk na Suid-Afrika, is dit 'n sirkelvorm wat gebeur met water. Want basies wat gebeur is jy het in die voorpunt van 'n dorp, kom ons vat, ek wil nou nie die Valdriehoek vat nie, want die Valdriehoek en Van 'n Byl is al klaar in 'n baie slegte toestand. Maar kom ons vat Sekunda en die dorpe wat almal langs die Vaalrivier in Mpumalanga is. Dan, wat mense nie besef nie is dat eerstens jy onttrek jou water uit die rivier uit, wat dan basies gesuiwer word vir drinkwater. Aan die ander kant van die dorp sit jy met die rioolaanleg, wat nie so goed is nie, wat basies rou riool in die rivier stort. En ongelukkig die volgende dorp na hom, trek daai water weer uit. So dis 'n hele sneeubal sirkel effek, en dit is waar ons grootste bekommernis lê. Ek meen as jy gaan kyk in die rioolaanlegte, net om 'n idee te gee, net 26 van rioolaanlegte in Suid-Afrika het 23 het basies uit 850 rioolaanlegte het 'n groen druppel status gekry. Nou 'n mens kan sê dat daar is 'n paar wat net onder die persentasie is, want hulle moet 90% kry vir hierdie audit om basies, wil ek sê, 'n groen druppel te kry. En die grootste bekommernis wat ons sien is dat daar's net 23 uit 850. Dan begin 'n mens bekommerd raak, want dan beteken dit hoeveel ander van hulle besoedel nie. En nou kyk soos wat ek genoem het met die blou druppel, selfs met die groen druppel, kyk hulle na alles, die hele konsep van hoeveel pompe daar is daar 'n noodpomp as die eerste motor sou breek. Jy weet, al daai tipe goed word in werking getree met hierdie tipe audits. So dit is 'n groot proses en dit is 'n baie deeglike proses wat moet gebeur. Jy weet, om 'n aanleg so audit te doen, gaan kyk hulle na die pompstasies in daardie dorp. Hulle gaan kyk na die hele stelsel as geheel. En 23 het groen druppel gekry uit 850, dis 2%, net bietjie meer as 2%. Van aanlegte in Suid-Afrika wat voldoen. Nou moet 'n mens jouself die vraag vra, hoeveel van ons riviere is skoon? En daai riviere word weer gebruik, die water, om weer drinkwater te maak. Wat is die praktiese implikasie hiervan vir my en vir jou, wat elke dag 'n verbruiker, 'n waterverbruiker is? Wat hou hierdie verslag se inligting vir my in, as ek die volgende glas water gaan skink? Jong, basies gaan dit moet wees dat mense gaan moet baie meer
wil ek sê, bewus wees van wat aangaan. Ek dink baie mense het hierdie idee in hulle kop, dat ek gaan elke dag, doen ek my ding by my werk, en dan gaan ek huis toe, en ek lewe vir net vandag en vanmôre. En ek dink mense gaan werklik moet begin betrokke raak by hulle gemeenskapsstrukture, by gemeenskapsorganisasies. Dit kan AfriForum wees of wat ook al, dit kan 'n besigheidsforum wees. Maar dit is werklik 'n ding dat gemeenskapslede gaan moet betrokke raak by hulle gemeenskap. Ons het gesien byvoorbeeld in die Koster geval, ek weet nie of jy bewus is van dit nie, Isak, waar die gemeenskappe hofsaak gedryf het en hulle het eintlik net gesê, weet jy wat, tot hiertoe en nie verder nie, en ons gaan standpunt inneem, en hulle het basies tydelike bestuur oorgeneem van die munisipaliteit. En dit was deur middel van 'n hofbevel. So dit is ook nie dat dit 'n onwettige kwessie was nie. Hulle het deur middel van 'n hofbevel het die regter vir hulle toegang gegee en gesê, julle moet bestuur neem oor hierdie aanleg. En hulle kon doen dit is wel, daar was baie tyd en ure ingesit, maar hulle het omtrent tussen 'n week en 3 weke kon hulle verseker dat hulle gemeenskap weer begin water kry. Wat hulle nie gehad het vir die jaar voor dit, jy weet. En dit wys net dat daar is krag in gemeenskap. Die krag lê in gemeenskappe om bestuur, om te help. Lambert, waar lê die kern van hierdie probleem? Wat is die wortel van die feit dat ons so 'n waterkrisis het? Gewoonlik, ek is nie baie lief daarvoor om te sê nie, want dit is gewoonlik wat almal sê, en dit is ongelukkig is korrupsie die orde van die dag. Maar wat ons sien in baie gevalle, en waar ons ek het op verskillende platforms gesels met byvoorbeeld van die ministers en op 'n nasionale vlak, of eintlik al die sfere van regering, in sin van plaaslike owerhede sowel as jou provinsialis. En wat ons sien eerstens is een van die grootste bekommernisse is dat nasionale regering het in 'n manier beheer verloor oor die plaaslike owerhede. Ongelukkig is dit so dat die plaaslike owerhede slaan die gitaar. Ons het in 'n geval gesit, en hierdie is van persoonlike ervaring, waar ons letterlik met 'n gemeenskap gesit het, met die munisipaliteit, waar daar 'n miekfonds uit moes betaal aan hulle, en dit was net nie, daar was 'n groot probleem dat hulle dit nie uitbetaal het nie. En ons het op die einde 'n brief gestuur aan provinsie om te sê, luister, of aan die spesifieke departement wat die miek moes afteken. Toe kom ons agter die kap van die byl dat daai persoon wat moes afteken, het nog nie sy kat gekry. Dit is hoekom hy nie afteken vir die fondse om uit te betaal. Dit is die tipe korrupsie wat daar buite is. En mense weet dit nie, en hulle besef dit nie. Ek meen, dit is iets verregaande en verskriklik dat die persoon weier om af te teken weens hy of sy, ek is nie seker wie dit was nie, maar ons weet dit vir 'n feit net uit die inligting wat aan ons verskaf was, is dat omdat hy nie sy deel van die fondse gekry het of sy spaarvarkie nie, weier hy om die ding af te teken. Jy weet, en dit was spesifiek te doen met 'n wateraanleg, waar hulle geld nodig gehad het om wateraanleg te reg. Dit is die tipe korrupsie wat daar buite is, en dit is ongelukkig reg deur die bank so. Ek meen, jy gaan kyk na plekke soos Welkom, wat basies hulle word deurdruk deur korrupsie en bedrog. Ek meen, dis letterlik, dit is hartseer, maar Welkom op hierdie stadium dryf in hierdie rol. So dit is 'n groot bekommernis, en dan die ander ding wat ons sien is dat daar is 'n tekort aan eerstens 'n wil binne munisipaliteite om die kwessie aan te spreek. En hulle sukkel met tegniese vaardighede. Ek meen, uit die verslag uit in die blou druppel wys dit pertinent. Ek het net op van die statistiek aantal kan ek vir jou hierso sê. Byvoorbeeld, hulle praat hiervan dat daar is slegs 12% van aanlegte het uitstekende tegniese vaardighede, terwyl 61% uiters swak tegniese vaardighede het. Ek meen, dit is iets bekommerend, veral as dit op 'n wateraanleg is. Ek meen, daai mense speel in 'n mate met mense se lewens. So dit is die ander groot ding, en wat ons sien ook in baie gevalle is dat die munisipaliteite is oor die algemeen nie lief daarvoor om 'n aanleg te herstel nie. Hulle verkies eerder om 'n groter een en 'n nuwe een te bou. Hoekom? Sodat daar opgeblaaste syfers kan wees van wat dit gaan kos om die aanleg, waar dit 10 miljoen kos om 'n aanleg reg te maak vir die argument van, gaan dit hulle 300 miljoen kos om 'n nuwe een te bou. So hulle gaan die 300 miljoen vat eerstens, want hulle kan dan heel moontlik geld daar uitsteel, en dan die ander ding wat ons sien gebeur is dan is dit half 'n bietjie van windgatgeit. Ek het 'n 300 miljoen rand se aanleg gebou. In plaas van dat die fondasie van die strukture daar is. Ek was
toe die verslag bekend gemaak is, die Vrydag, die Sondag, toe ons 'n paneelgesprek gehad waarin Leonardo Manus gesit het, wat hy is basies die DGG, die acting DGG. So, en hy dryf basies, hy het hierdie blou en groen druppel gedryf, of hy was een van die groot rolspelers wat dit gedryf. En ek het pertinent vir hom gevra en vir hom gesê dat dit is die grootste bekommernis, is 'n meerderheid munisipaliteite wil nuwe aanlegte bou, terwyl die fondasie van die ou ene daar is en hy stewig en hy kan werk. Daar's letterlik net hier en daar 'n bietjie masjiene wat moet opgeskerp word, skoongemaak word en reggemaak word. In plaas van 'n 300 miljard rand uitgawe of wat ook al die bedrag is om 'n nuwe een te bou, fokus om net daai wat nog kan gered word te herstel. Nuuspod, onbevange, onbegrens, onbevooroordeel. En dit was Lambert De Klerk van AfriForum waarna jy geluister het. Die stem hier aan die einde van hierdie bydra, dis die stem van Gerard Rudolph. Hy en Joni Verhoef was so gaaf om vir my hierdie stemgrepe te gee vir die doeleindes van Stroomop. Baie dankie julle. Dit klink regtig oulik en lekker. Ons gesels oor die Operation Dodula en wat hulle beplan, wat hulle doen, hulle werksaamhede en heel wat mense wat al saamgesels het vanoggend. Ek sien op Twitter, dit het nou nogal weer 'n verdeling tussen links en konservatief meegebring, terwyl die mense wat daarvan beskuldig word dat hulle 'n woke en 'n linkse agenda bedryf, die narratief van xenofobie vat. En dan die meer konservatiewe mense dan sê, maar wag, nee, ons soek nie hierdie uitlanders in ons land nie. So, daar is nou alweer 'n verdeling in daai opsig ook. Ek kyk nou die dag na die eerste episode van The Newsroom, is nou al 'n ouerige reeks, maar ek sien toe in The Newsroom sê daai een nuusanker, you know why people don't like liberals? Because they lose. Dis wat hy sê. Ek het 'n bruin politieke ontledersvriend, ek noem dit, want ek wil hê jy moet dit in gedagte hou, wanneer ek die volgende vir jou lees. Hy stuur vir my, ek gaan nie sy naam noem nie, maar hy stuur die volgende vir my. Hy sê, linkse politiek is 'n mislukking wêreldwyd. Linkses het nie ekonomiese oplossings vir die uitdagings van die nuwe ekonomie nie. Hulle ideologie misluk, is intellektueel bankrot en bedryf emosionele politiek. Die ANC gaan in 2024 uitgeskop word. Die Britse Arbeidersparty is reeds deur die Tories vernietig. Kamala Harris is 'n tragiese mislukking. 'n Republikein gaan die Withuis in 2024 oorneem. In Europa, veral in Duitsland en Frankryk, loop die regses die afgelope 15 jaar al oor die linkses. Die liberale party in Kanada is op pad uit. Linkse politiek blaas 'n roemlose aftog. Dis wel verdien, omdat dit net in emosionele retoriek van gelykheid en geslagsgelykheid verval het, terwyl denkende mense besef dat God geen mens gelyk aan 'n ander mens gemaak het nie. Wiskunde vergelykings is nie gelyk aan mekaar nie, mense is. Ons is almal uniek in die oë van, wiskunde vergelykings is gelyk aan mekaar, nie mense nie. Ons is almal uniek in die oë van God geskape. So skryf hierdie ontledersvriend van my, met wie ek soms laatnag gesprekke oor die politiek het. Laat weet bietjie, wat dink jy daarvan? Hoe voel jy daaroor? Ek het my hande saamgeslaan toe ek het lees, en so bietjie van 'n swetswoord. Ek kon nie glo wat ek lees. Dit het so bietjie onverwags op die oor geval, komende van 'n vriend wat bruin is en 'n deel was van 'n geskiedenis wat hy nie deel wou van gewees het nie. So, daar's besig om, lyk my, 'n groot skuif in mense se denke plaas te vind in hierdie verband. Nie almal nie, maar daar is mense. Die Universiteit van Stellenbosch en die DAK Netwerk het hande gevat om aan plattelandse breinstudente studiegeleenthede te gee. Die netwerk het verlede week met verskeie bestuurslede van die universiteit vergader, insluitende die rektor en fisiekanselier professor Wim de Villiers. Slim Wim het wragtig opgedaag vir die vergadering.
Danie van Wyk van die DAK Netwerk het aan Stroomop verduidelik wat hierdie ooreenkoms behels. En kom ons hoor wat sê Danie. Die gesprek is die opvolg van twee gesprekke wat ons in die verlede met die universiteit gehad het. Een was verlede jaar, die laaste een was verlede jaar November, en toe weer een in Februarie en nou die een van verlede donderdag. Ons het ooreengekom tydens veral die laaste gesprek van 24 Februarie, dat daar 'n behoefte is om te praat spesifiek oor die posisie van die bruin student op die kampus. En die feit dat bruin studente dit soms moeilik vind om toegang te kry, juis as gevolg van hulle sosio-ekonomiese omstandighede. Hier verwys ek presies na bruin studente op die platteland. Jy weet, ons mense ervaar erge armoede daar. En het ons ook gepraat oor die lae persentasie bywoningssyfer van bruin studente aan die universiteit. Ek dink dit is iets soos 3,6%, wat na ons mening kommerwekkend is en iets daaraan gedoen moet word. En daai was môre met die kern van die gesprek en ook natuurlik hoe kan ons in samewerking met die universiteit die uitskieters in skole op in plattelandse gebiede kan identifiseer en hulle help om dan op een of ander wyse hier op die kampus uit te kom. Dit sal natuurlik wees deur middel van beurse, deur middel van inligting, deur middel van loopbaan uitstallings en dies meer. So dit was min of meer die kern van die gesprek en soos ek gesê het, dit was 'n opvolggesprek en het ons onderneem tussen die twee partye dat ons in September vordering wat daar was tussen nou en September sal ons dan weer bespreek en moniteer. En belangrik hier, Isak, is dat die universiteit het DAK Netwerk geïdentifiseer as 'n vernoot, samewerkingsvernoot. En dit is vir ons 'n baie belangrike soort van status, as ek dit so kan stel, wat die universiteit aan ons verleen. Jy weet, die help ons staan net op die kantlyn en ons kyk hoe dinge gebeur nie. Ons argument is van die kant van DAK dat ons moet aktief betrokke raak, midde die spel ingaan en die universiteit konfronteer of dan nou met hulle samesprekings hou rondom spesifiek die posisie van bruin studente. So dit is min of meer die kern waaroor die gesprek gegaan het, Isak. Julle het aanvanklik by die universiteit betrokke geraak na aanleiding van die kwessie oor Afrikaans op die kampus deur middel van optogte en protesstemme wat julle opgehef het daaroor. Is daardie probleem nou uitgesorteer aldus julle? Ja, wat ons kan sê, die universiteit het 'n taalbeleid uitgebring waarby ons en ander ook insette gelewer het. Ons het in die aard van saak gevra dat die universiteit nie Afrikaans heeltemal isoleer of heeltemal op die kantlyn moet skuif nie. En 'n geleentheid moet begin dat toetreders, Afrikaanse studente dan ten minste die geleentheid gegee word om 'n eerste graad in Afrikaans te voltooi of diploma of wat dit in geval ook mag wees. Dis die een ding wat ons gesê het. Die ander ene wat ons gesê het is dat die universiteit nie Afrikaans moet so verwyder dat dit totaal verengels nie. En dat die universiteit wel moet fokus op hulle beleid van veeltaligheid of meertaligheid. So daai was waaroor ons destyds beklei het. Maar soos jy weet is die universiteit se taalbeleid verander en het Engels natuurlik nou die grootste gedeelte van die taalbeleid ingeneem en van as taal van onderrig en leer. Nou daaraan kan ons nie veel doen nie. Ons kan nou maar protesteer tot ons blou word in die gesig. Maar die universiteit het 'n taalbeleid wat aanvaar was deur al die strukture van die kampus. En natuurlik is hulle ook onderworpe aan die taalbeleidsraamwerk van die Universiteit van Hoër Onderwys, die van Dr. Blyden se mandaat en sy raadgewers. En weet ons dat die beweegruimte binne daai opset baie klein was of is vir die universiteit om spesifiek dan nou Afrikaans op 'n basis as wat Engels is te plaas op kampus. So daai het ons aanvaar, maar ons het gesê dit is belangrik dat die universiteit op veeltaligheid fokus en waarom ons dit sê, Isak, is dat as daar nie op veeltaligheid gefokus word nie, waar Afrikaans ook 'n spesifieke standplaas kry binne daai beleid,
So wel ook as isiXhosa sal dit beteken dat ons dan nou ons taal op daai vlak heeltemal gaan verloor as 'n taal van kommunikasie ten minste. So ons aanvaar dit so, maar aan die ander kant is daar ook goed wat ons aandag aan moet gee, soos byvoorbeeld die toelating of die inskrywing van studente vanaf ons gemeenskappe, as ook kyk of ons die deurvloeikoers kan verhoog. So daai is groot uitdagings wat ons met die universiteit bespreek het. En ons het ook aanvaar dat die geveg rondom Afrikaans nou verby is. As 'n taal van onderrig. Ons kan aan niks doen nie. Wat ons wel sê, ons is nie in stryd met die universiteit of dan nou so gewikkel in moeilikheid met die universiteit dat ons nie verdere bydraes kan lewer nie. So wat ons sê is, ons aanvaar die feit dat Afrikaans nooit, of dat Universiteit Stellenbosch nooit weer 'n enkeltalige Afrikaanse universiteit sal wees nie. Dit is 'n gegewe, maar dat ons van DAK se kant af sal probeer spesifiek met die oog op die verbetering van die toelatingskoers van studente van ons gemeenskap, ons dit dan daar op die voorstoep plaas en daar volgens optree. Die protesoptog het wel fokus geplaas op die aspekte wat ons nou genoem het, en ek dink dit was tot my groot mate geslaag, want ek kan nou vir jou noem dat met die verwelkoming van die eerstejaars studente op kampus, byvoorbeeld vroeër van die jaar, was die verwelkoming in beide 3 tale gedoen, Afrikaans, Engels en isiXhosa, wat nie in die verlede gebeur het nie. So dit wys vir ons, daar is fokus op dit wat ons ten minste gesê het, dat van die kant van die kampus daar vir ons wesenlike bewyse moet wees, dat hulle ernstig is met veeltaligheid. En soos ek sê, binne die veeltaligheidsraamwerk, Afrikaans dan 'n spesifieke plek moet kry. Danie, ek sou graag met jou verder oor die Afrikaans wou gesels, maar ek wil eintlik in hierdie deel fokus op dit wat julle nou vir studente, plattelandse breinstudente kan beteken, en die vraag dan nou, wat hierdie ooreenkoms dan nou inhou vir brein plattelandse studente wat presteer. Ja, kyk, ons het hierdie gesprek by die universiteit het ons baie ernstig opgeneem en hulle ook van hulle kant af. En ons waardeer byvoorbeeld dat professor Wim de Villiers ook teenwoordig was met van sy senior bestuurslede. En dit nie dat dit, jy weet, ek het vir hulle gesê, ek is bly om te sien professor Wim, dat jou gesante ook hier teenwoordig is en dat hulle nog nie meer hoef 'n boodskap na jou toe te neem nie, maar dat jy self hier is as die hoofbestuurder. En het hy en ons besluit byvoorbeeld, kyk, daar is beurse beskikbaar, Isak, vir studente vanaf eerstejaar vlak, wat natuurlik nou insluit registrasie, dit sluit in verblyf, dit sluit in alles wat daarmee gepaard gaan. Maar dan moet die student presteer in wiskunde, rekenkundige, nie wiskundige geletterdheid nie, maar rekenkunde, wiskunde, ekonomiese wetenskappe en dies meer. En het ons gevoel dat en hy het gesê, by wat Wim is, dat hy kon opmerk, as het kom by sekere gebiede, vakgebiede, dat veral nou met die laaste gradeplegtighede, dat daar baie ernstige tekort is wanneer dit kom by ingenieurswese, wanneer dit kom by mediese studies, wanneer dit kom by rekenkundige studies, juis van die kant van ons mense, van die bruin mense. En is die onderneming dat hulle beurse gaan aanbied vanaf dag 1 vir studente wat in daai rigtings gaan studeer, ingenieurswese, mediese studente en rekenkundige vakke. En daai is die ooreenkoms, een wat ons sê dat daar 'n beurs of beursiges beskikbaar gaan wees, en daarom moet ons in samewerking met die universiteit, dus daai uitskieters in daai vakke identifiseer, daar buite by die skole waar hulle teenwoordig is, en hulle dan op hierdie wyse ondersteun. Dis is een ding. Die tweede ding wat ons ook onderneem het, was dat ons groot fokus gaan plaas, van ons kant af ook, en met die hulp en bystand van die universiteit, dat ons wiskundige programme, let wel wiskundeprogramme, en nie wiskundige geletterdheidsprogramme nie, want dit is waar die probleem lê. Baie skole bied wiskundige geletterdheid aan, en dit is mos nou nie aanvaarbaar vir 'n vak
of vir studies in mediese wetenskappe en dies meer nie. So ons gaan 'n fokus plaas deur opleiding aan onderwysers en leerders in wiskunde vanaf graad 10 tot mondelik graad 12, vanaf nou einde Mei tot min of meer so middel Oktober. En op hierdie wyse wil ons dan seker maak dat die verhouding of dat die teenwoordigheid van bruin leerders in daai spesifieke vakgebiede groter is en hoe kan ek sê, die persentasie dan verhoog in waar ons tans byvoorbeeld staan waar byna amper 0 of 0,1% is. So dit is die ooreenkomste wat ons nou met mekaar het. Universiteit sal ons ondersteun in die geval en dit wil ons graag vorentoe neem en ons sal dit dan nou weer, soos ek gesê het, met ons volgende gesprek in September moniteer en kyk hoe ver ons gekom het en wat kort en wat bygevoeg kan word, Isak. Danie van Wyk van die DAK Netwerk, baie dankie vir jou gesprek. As ek iets wat ek wil byvoeg, Isak, en dit is eerskomende Dinsdag die 12de April, het die DAK Netwerk 'n protesoptog in Pretoria teen die taalbeleid van die Universiteit van Dr. Blake se man is 'n onderwys en opleiding departement, want dit gaan spesifiek oor die nie-erkenning van Afrikaans as 'n inheemse taal nie. So Dinsdag, ek sal na Dinsdag weer met jou wil praat oor daai spesifieke optog. Ek sal graag met jou praat. Dankie Danie. Ja. Dankie Isak, mooi dag. Groetnis. Groetie. Nuuspod, onbevange, onbegrens, onbevooroordeel. Dis Danie van Wyk, na wie jy geluister het. Ek sien Jaco Terblanche gesels saam oor ons gesprek vanoggend. Jaco sê vanoggend een van die min kere dat ek met jou vriend saamstem. Hy sê oplewing van de Dula te danke aan die onvermoë van die SAPS en nie veel met xenofobie te doen nie. Jaco Terblanche wat so skryf na aanleiding van ons gesprek oor xenofobie en onwettige immigrante. Wat is jou mening daaroor? Wat dink jy is die kern van die probleem? Dink jy operasie de Dula het 'n punt beet? Of is ons besig is ons nou op 'n slippery slope waar ons vir onsself baie groot probleme gaan veroorsaak? Is daar iets wat gered kan word? Of is dit alles verby? Dink jy dit kan omgekeer word? Ek sien Lydia skryf vir my hier op WhatsApp, daar's baie waarheid in dat buitelanders verantwoordelik is vir baie van die wrede moorde uit die mond van iemand naby aan die vuur en 'n kennis van jou vriende van my. Baie betroubaar, maar ek dink jy sy sal daaroor praat nie. Dit weet Lydia vir my. So asseblief, gesels saam daaroor. Kudu Kalf, môre. Hy sê môre uit 'n sopnat Bosveld. Ek sien iemand het nou hier ook gesê Brits. Ek glo die hele wêreld is sopnat. Hier in Nelspruit is dit net so nat en reën dit. Ek weet nie of jy soms kan hoor hoe die blou kuif loeries roep hier in die agtergrond nie. Ek weet nie of die mikrofoon dit so maklik optel nie. Maar dankie dat jy saam kyk. Ons is in die pylvak van vanoggend se program en al hoe meer mense verkies waterverassing of aquamasie as jy dit nou wil as alternatief om afskeid te neem van 'n geliefde se oorskot. Die metode was vroeër vanjaar in die nuus toe aartsbiskop Desmond Tutu se oorskot op die wyse veras is. En Stroomop met Adriaan Bester van Avbob hieroor gesels. Nou ek het net 'n stukkie uit die onderhoud geneem vir die doeleindes van hierdie program. Die volledige onderhoud, die sal op Nuuspod se kanaal beskikbaar raak so bietjie later. Hier volg dan 'n uittreksel uit daardie onderhoud met Adriaan Bester. Ek moet sê, 'n interessante ding, as jy nou nog nie gehoor het van hierdie verskynsel nie. So, die proses is relatief eenvoudig, is ook nie baie nuut nie. Mense wat in hospitale werk sal vir jou vertel, hulle gebruik 'n masjien wat hulle 'n autoclave noem, en 'n autoclave doen presies dieselfde werk. So ons vat water wat ons dan baie sterk alkalies maak. Ons gebruik kaliumhidroksied wat dan die water hierna 'n pH van omtrent 14 toevat. So meeste mense sal weet dat neutrale pH is omtrent 7.2 en as daai nommertjie hoër raak, dan raak die water al hoe meer alkalies en as dit laag raak, raak dit 'n suur. So ons werk met 'n baie sterk alkaliese oplossing.
met 'n bietjie hitte by en in ons geval die spesifieke masjien wat ons gebruik ook 'n bietjie druk. So dit veroorsaak maar net dat daar 'n baie goeie sterk vloei van water is en inderwaarheid verteer die sagte weefsel. So dis omtrent dieselfde proses wat sou gebeur as jy sou 'n liggaam neerlê in 'n lopende stroom water. Oor tyd sal die liggaam afbreek in sy basiese boublokke in. En op die ou ene gaan die kalsium die been agterbly. En dis presies wat hier gebeur, pleks dat dit weke of maande vat dit net 'n paar ure. Okay, maar nou gaan jy vir my beduie hoe dit werk, want ek probeer nou in my kop hierdie ding bedink, en ek weet, met verrassing, moet 'n ding, met daai oonde so warm wees, en selfs dan, sit jy nog met grove dele van die reste oor, wat dit nie regtig fyn kan verbrand nie. Ek sukkel nou, soos dink ek baie ander mense, om te verstaan hoe water daai werk kan doen. Ja, so kom ons begin miskien by in albei die prosesse, vlamgebaseerde verassing en waterverassing, probeer ons eintlik net die sagte weefsel vernietig, met ander woorde die vleis. So in vlamgebaseerde verassing sal van die klein beentjies soort van heeltemal wegbrand, maar op die einde bly jy ook maar oor met die beendere. Die harde bene brand nie weg nie, hulle bly oor, en ons gebruik 'n masjien wat ons 'n cremulator noem, wat eintlik maar soos 'n klein hamermeeltjie werk, en wat dit doen is, dit slaan daai bene in 'n redelike fyn poeier, en dit is wat die familie eintlik terugkry as as. So ons probeer by vlamgebaseerde verassing ook, om nie regtig vir mense stukke van die kus te gee nie, want net soos met 'n vuur wat uitbrand, sal ons ook stukke van die kus daar kry, wat uitgebrand is, wat eintlik as is, maar ons probeer om net die been uit te haal, en dan die been, soos ek sê, fyn te maak, en dis wat die familie terugkry. So met waterverassing, gaan dit vir ons oor dieselfde proses. Ons wil die sagte weefsel opgelos kry, in die geval van verteer kry, en ek weet ons praat van vlamme verteer, nee, so vlamme verteer fisies die sagte weefsel. In hierdie geval, iets wat as baie sterk alkali het, is ook soos wat hulle in Engels sê, abrasive, jy weet, so dit het amper dieselfde effek asof dit 'n suur sou gewees het, so mense weet dat 'n suur sal goed afbreek, in hierdie geval is dit nie 'n suur nie, maar 'n baie sterk alkaliese oplossing, maar die netto effek daarvan is eintlik maar dieselfde. Die sagte weefsel word werklik afgebreek tot in die kleinste boublokkies van lewe, en ek verduidelik altyd vir mense dat die kleinste goed waarvan ons bewus is wat lewendig is 'n soort virus wat hulle prion noem, en prions is hierso so by 3000 Dalton, so Dalton is 'n skaal wat hulle gebruik om baie klein goedjies te meet, dus so 3000 Daltons. So die grootste element of blokkies gedeeltes wat jy in die water na die tyd sal kry, is hierso so by 1600 Dalton. So dis heel wat kleiner as die kleinste lewende goed, dis ook kleiner as DNA, en op die ou ende, soos ek sê, bly ons oor met die gebeendere, die kalsium, dit los nie op nie, of dit verteer nie. In die geval van waterverassing verteer dit glad nie. So ons bly oor met elke klein stukkie been wat in die persoon se liggaam is, maar ons volg weer presies dieselfde proses. Ons verkrummel daai bene, en dit is 'n baie fyn poeier. Met verassing is dit normaalweg so half van 'n gryserige poeier, as gevolg van die koolstof wat saam verbrand. In die geval van waterverassing is dit 'n redelike suiwer, amper wit poeier, so net so off-white, sal 'n ou amper kan sê. En dit gee ons dan ook weer vir die familie terug as asse. So ook met waterverassing is daar 'n bietjie meer asse, want daar's meer bene wat oorbly. Maar ja, die water wat na die tyd oorbly is totaal en al steriel, daar's niks lewendig daarin nie, dis nie skadelik op enige manier nie. En dis hoe die proses werk. Nuuspod, onbevange, onbegrens, onbevooroordeel. Dis Adriaan Bester van Avbob wat so met jou gesels het oor
akkwamasie of waterverassing soos hy dit noem, en die volledige onderhoud, die sal jy op Nuuspod se kanaal kry. Ek plaas dit later vandag daar, saam met van die ander onderhoude wat ons kies, om afsonderlik te publiseer, dan hoef jy nou nie weer na die hele program te kyk, om op te vang, met dit wat ons uitgesaai het hier nie. Ons is nou so byna aan die einde van die program, nog so laaste stukkie, die premier van Brittanje, Boris Johnson, was hier naweek op 'n geheime besoek aan Kiev in Oekraïne, en Johnson het tydens die besoek onderneem om 120 gepantserde voertuie en teenmissieleenhede aan Oekraïne te verskaf. Zelensky het Johnson op 'n staptog deur die strate van Kiev geneem, en hier's 'n video daarvan, vir die van julle wat wil sien, hoe lyk dit in Kiev op die oomblik. Nogal so 'n bietjie van 'n aangrypende video, om te besef, dis hoe die stad op die oomblik lyk, en die twee presidente wat daardeur stap. This guy, he's got what is this? Привіт. Remont is a watch. Yes, remont is to, remont the watch. Yes, yes. Я такий радий, Борис, forever Great Britain. Це капець, який я радий. Скажи, що ми вдячні будемо до кінця свого життя. He said, Boris, that thank you. Дякую. Нажми, дивіться. Борис. Я радий, я такий радий вас бачити. Я люблю Британію, вона врятувала нас. Я, мої діти, мої внуки, будемо про це пам'ятати. Це буде жити крізь століття, ці спогади. Ви нам дуже потрібні. Всі це знають. It's nice to meet you, and it's been our privilege to help you have a remarkable president. Mr. Zelensky, who's done an outstanding job, and we simply wish to keep supporting the people of Ukraine for as long as it takes. Дякую, Борис. Я ніколи в житті не мріяв вас зустріти. Це найкраща зустріч в моєму житті. Добрый день. Майдан. Open the cars, can you move? I was the man. I think he was. Я купила для друзей из Польши вот таких петушков, они были на Бородянке на шкафчике стояли, вот такие вот петушки остались, да, я хотела бы их подарить. I'm from London. No, I'm from Kharkiv. No, so sorry. Thank you very much. Cool. Is it for wine or for water? For two cockerels. Thank you very much. Дякую. І вам дякую. Thank you. Це буде Україна. Це буде Україна. Nuuspod. Onbevangen, onbegrensd, onbevooroordeeld.
Daar is mense wat van Boris hou. Toe maar, ek hou ook van Boris, man. Maar jy kan nie my mening ernstig opneem, want ek hou van almal van wie almal anders nie hou nie. So, jy moet myne maar altyd met 'n knippies hou. As jy nie van iemand anders hou nie, dan sal ek van hulle hou. So ek hou van Boris, man. Ek het nou nie soveel kritiek teen die arme man soos wat die res van die wêreld teen hom het nie. Ek geniet hom nogal as premier. Ek hou van sy manier van doen, sy manier van dinge sê. En dit lyk vir my is maar 'n ou kuiergat. As jy nou kyk na die partytjies wat hy in lockdown daar in nommer 10 gehou het, en nou wil die mense hom sommer uit sy job uitkry, net omdat hy so 'n bietjie kan kuier. Nee. Maar nou ja, mense, dit bring ons aan die einde van vandag se program. Onthou, asseblief, Nuuspod se inhoud is gratis. Jy skryf ook gratis by Nuuspod in. Dit kos nie geld nie, dit kos niks geld nie. Maar ons het borge nodig, asseblief. As iemand dit kan oorweeg om vir ons te help, asseblief skakel vir my daaroor. Adverteer op ons kanaal. Dis Afrikaanse nuus aanlyn, en ek dink ons is redelik ver gevorder al hier op Nuuspod met die konsep van Afrikaanse nuus aanlyn, en ons kan net nog groter groei van hier af, en dis inderdaad 'n kanaal wat aanhou groei, en bykans elke dag nuwe mense bykry, nuwe kykers bykry, nuwe syfers bykry. So dink aan om ons te ondersteun asseblief op een of ander manier, maar die beste wat jy kan doen, as jy dit nie finansiëel kan doen nie, is asseblief deel ons bydraes, so wyd as wat jy kan. Vertel vir die mense daarvan, asseblief like ons bydraes, lewer kommentaar daarop, en gee blootstelling daaraan. Vertel vir julle vriende oor see daarvan, vertel vir julle vriende hierso daarvan, hier is 'n kanaal wat Afrikaanse nuus aanlyn aanbied, en as jy my moet vra, dink ek doen ons dit heel goed. Waar wil jy nou beter hê? Lekker dag, George, alle heil en seën, en steek hom stinkie.